ongemaklik met jou wat daar was. Because baie van ons, of almal van ons, het uit ons ongemak bekeer. Niemand was 'n gewillige bekeerling nie. Jy was onder dwang. Dwang onder die Heilige Gees. Because ek sal onthou uit getuienisse uit dat, dan sê die volk van die Here, toe ek my kom kry, toe's ek daar. Hoe ek daar gekom het, weet ek nie, maar ek was daar. So voordat ek myself hier in my sitplek verloor het, was ek verskriklik ongemaklik. Because hy is die moment waar jy sit te rondskuive, en rede soek, hoe kan jy uitkom hier, want ek wil nie die ding doen wat die Heilige Gees my nou dwing om te doen nie. Halleluja. Maar toe ek myself kom kry, toe is ek daar. Self die persoon wat my na die Here toe moes lei, moes my ongemaklikheid hanteer en homself in 'n ongemaklike posisie vind, want hy moes my hanteer om my by die Here te bring. Dan skryf Dawid in Psalm 8, dan sê hy, Here, wat is die mens dat U aan hom dink? Wat maak die mens so spesiaal, Here, dat U aan hom dink aan die posisie of situasie waarin hy hom bevind? Wat maak die mens so wonderlik, Here, dat U aandag aan hom skenk terwyl hy uit 'n ongemaklike posisie op U naam roep? Of slegs net aan U dink? Wat maak die mens so spesiaal, Here? Dan bevind ek my aan die gedagte dat toe Daniel die Here aanroep, toe roep hy die Here aan onder die dwang van dat as jy vanmôre bid, dan gaan jy dood in die leeukuil. Maar nogtans, in die ongemaklike posisie waarin hy was, het die Here hom gered en is hy weer bekeer. Halleluja. Dan dink ek aan die 3 jong manne voor die vuur, 'n ongemaklike posisie, maar nogtans het hulle gedoen wat hulle weet hulle moet doen, want die Here sal vir hulle deurkom. Daarom sê die Gees van die Here vanmôre, bekering kom nie in gemaklikheid nie, maar in die ongemaklikheid van die lewe. Wanneer dinge vir jou buite jou beheer en buite jou bereik is, dan is wanneer jou bekering krag dra. Halleluja. En bekering, skrywe Paulus, is 'n elke dag saak. Daarom maak dit nie saak of ek in 1980 die Here aangeneem het of in 2025 nie. Bekering is 'n elke dag saak. So elke een van ons in die oë van die Here is net een dag bekeer. Because vanmôre het ek 'n rede gehad om terug te lê, want ek het gister 'n ewige dag gehad. En gisteraand het ons glad nie lekker geslaap nie, want sekere mense was amper heel nag op. Maar toe ek vanmôre my oë oopmaak en ek sê, ek gaan my regmaak om op te gaan na die huis van die Here toe, in my ongemaklikheid was dit bekering. Yes. Dit was bekering. Halleluja. Ons het rede gehad om te lê en 'n boodskap te stuur. Ek sal dit nie vanmôre kan maak nie, maar toe jou voete van die bed af sit en besef dat die genade van die Here was vir my genoeg. Daarom sal hy volk vanmôre vir my moet hanteer, ongemaklik of te not. Hulle sal my moet hanteer, want ek wil in die huis van die Here wees, toe het jy bekeer. Bekering kom nie in jou gemaklikheid nie. Ek dink aan Dawid in die tyd toe Saul hom jaag om sy lewe van hom af te neem, moes hy homself in 'n ongemaklike posisie sit om mense te laat dink hy's van sy kop af. Sodat hulle die koning kan sê, het maak nie sin om 'n malman dood te maak nie. Hy is geen bedreiging vir jou koninkryk of jou troon nie. Maar sy redding was in die ongemaklikheid van die spilonk waarin hy hom bevind het. En dink ek aan Hanna, in haar ongemak in haar eie huis, in haar eie huwelik, in haar eie slaapkamer, in haar eie familie. Ek dink aan haar ongemaklikheid wat sy dag vir dag moes deur, maar met die een ding op haar gewete, as ek net by die tempel uit kan kom, om met die Here oor my omstandigheid te
hy vir haar gesê het, maar jy's dronk. Want kyk hoe gedraai jy jou. Dis aan sy ondervinding, is dit net dronk mense wat so te kere gaan. Maar in haar ongemaklikheid sê sy vir die Here hierdie woorde. As u die guns vir my gee, Here, as ek die guns aan die oë vind, Here, dan sal ek dit weer aan u terugbring, aanbidding. In haar ongemak, die een ding wat sy die jare voor gewag het, die een ding wat sy jare voor gereed gemaak het om te kom, maak sy 'n promise aan God om weer terug te gee. In jou ongemak wil die Here jou stem hoor, gerig tot hom. Wat is die mens, Here, dat u aan hom dink? Die mens se kind, dat u hom besoek. Daarom sê Here, u besoek ons van geslagte, die 3de en die 4de geslag. Wat is die mens? Wat is die mens? Die mens is weinig minder dan 'n hemelwese geskape, sê die woord van die Here. Weinig dan. Die een ding wat die mens die ability van het, of van God af gekry het, is om met God in 'n verhouding te kan gaan. Dit is wat die mens so wonderlik maak. Die verhouding wat jy met die Here aan kan gaan. Daardie verhouding wat die Here met jou kan aangaan. Jy sien, die hemelwesens het nie 'n keuse nie. Die son, die maan, die sterre, die wind, die weer, het nie 'n keuse nie. Die engele het nie 'n keuse nie. Maar ek en u het 'n keuse. En dis wat ons so wonderlik vir die Here maak. Jy sien, die een ding toe God die mens geskaap het, wat hy anders, because ek wil sê, toe die Here die hemel geskaap het, die hemel compleet geskaap het, met alles wat erin was. En toe die aarde geskaap het, die aarde geformeer en geskaap het, met alles wat erin was, behalwe die mens. Want voor die mens was die hemel en die aarde reeds geskaap, of reeds geformeer, reeds klaargemaak. Maar God kyk oor sy hande werk en hy sê, kom laat ons mens maak. Mens na ons eie beeld met ons eie hande. Die Bybel sê God het die stof van die aarde geneem en het die mens geformeer. En toe hy so oor daardie vorm kyk wat daar lê, toe sien hy maar hierdie vorm het nie 'n keuse as om hier te lê nie. Die vorm kan niks doen behalwe om hier te lê nie. So wat sal dan die doel wees vir my om die vorm te maak, of vir ons om die vorm te maak as ons hom nie 'n lewe gaan gee nie? Want by daai tyd toe lewe die natuur van die diere van die wildernis en die lug en die see was klaar geformeer en hulle het almal gelewe behalwe die mens wat daar geleef in sy menslike vorm. Die Bybel sê God, en ek sien hoe hy kniel en hy tel die mens op en hy blaas sy asem, sy gees in die mens in. En met dit kry die mens 'n keuse. Jy sien, want toe God sy essence binne die mens insit, toe hy homself in die mens insit, toe kry die mens nie net lewe nie, maar toe kry hy ook 'n bewussyn. Toe word hy ook bewus van wat rondom hom is. Hy kry 'n verstaan van wat rondom hom is. Want as dit nie so was nie, so God alles vir die mens moes gedoen het. Na hy hom geskaap het, na hy hom lewe gegee het. Want as jy die woord van die Here lees, dat jy agterkom, nadat die mens geskape was, het hy in die tuin rondgegaan, sonder dat hy rondgestuur was. Die een opdrag wat hy gekry het, was om die diere name te gee. Hoe sou hy weet, as hy nie 'n bewustheid gehad het van wat hy sien nie? So met die asem en die essence van die Here, wat God hom ingegee het hy 'n bewussyn gekry, en in sy bewussyn 'n keuse. Want hoe sou hy geweet het, om 'n leeu te noem, en 'n lam te noem? En hoekom het hy dit nie omgedraai, of beide van hulle, of almal gekyk en gesê, leeu, of gesê, bok, skaap,
bok, skaap, bok, bok, skaap. Hoekom het hy nie alles dieselfde naam gegee nie? Because hy het die bewussyn gehad om keuses te kan maak. Want hy die essence van die Here in sy binneste gehad. Die gees van God het hy in sy binneste gehad. Dis hoe die woord van die Here sê, gee my net jou hart. Want ek wil binne in jou, wil ek kom woon. Want as ek in jou is my essence, wat jou bewussyn sal reguleer. Nou sit ek en u met die ding waar, voordat ons 'n besluit neem, kan ons sê, dit gaan verkeerd uitloop, en dit gaan reg wees. Daai gaan moeilikheid maak, en dit gaan goed wees. Want die keuse het gekom, met die essence van die Here, wat in my binneste is. Bekering, kom nie met gemaklikheid nie. Bekering kom met moeilikheid. Bekering kom met ongemaklikheid, wil ek vir jou sê. Dis die keuse wat jy maak in tye van jou moeilikheid, wat jou redding sal bewerkstellig. Psalm 23 sê, te midde van my moeilikheid, Here, maak jy nog steeds vir my jou tafel reg, om aan te gaan sit. Ek wil hê jy moet hierdie prent sien, ek sê dit elke keer vir u. Ek sien as ek woord lees, dan sien ek sien. Jy moet die prent sien. Hier is 'n bekleierery wat met jou te doen het. Hier is 'n strydery wat met jou te doen het. Maar aan die ander kant is daar ook 'n tafel wat voorberei word. En soos om in 'n bekleierery betrokke te moet raak, maar ook partytjie te moet gaan hou. Irrespecte wat die outcome van die feit is jy die eregas by die partytjie. So die ongemaklikheid van hierdie geveg het niks te doen met die partytjie nie. Die voorbereiding, die voordeel, die sorg en die toevlug is vir jou daar ongeag waardeur jy moet kom om daar uit te kom. Kom net. Dis wat die Here vanmôre vir u wil sê. In jou ongemaklikheid, kom net nader na my toe. In jou moeilike omstandighede, kom net nader na my toe. In jou swaar kry, beweeg nader na my toe. Want ek is die God wat alles ken. Sonder die Here, alles te vergeet. Voor dit 4de vers skrywe Dawid in Psalm 8, hy sê, as ek opkyk, Here, die Engels sê, when I consider the heavens and the works of thine hands, Lord, how excellent is your name. En dan sluit ek aan by wat Diaken Marlies gesê het. Het gaan nie oor my nie. Het gaan nie oor wat ek wil hê nie. Het gaan oor God en wat hy al reeds voorberei het. Want Dawid sê, as ek opkyk na die hemele, Here, en ek kyk na die uitspans en ek sien die werke van die hande, dan kom ek tot een slotsom, Here, hoe wonderlik moet u dan wees. Te midde van waardeur ek gaan, ongeag my omstandighede, ongeag. Ek maak in die equation, maak ek nie saak nie. Ek bestaan nie hier nie, Here. Want Paulus skrywe, apostel Paulus lewe nie meer nie, maar Christus Jesus lewe binne in my. Die essence van God wat hy in Adam ingeblaas het in my nou lewendig geword. Daarom bestaan ek nie meer nie. Bekering kom nie in gemaklikheid nie. Niemand sal bekeer as dit met hom goed gaan nie. Niemand nie. Want as jy moet kyk na watter dag die tyd het moes God gevat het om jou te bring by die punt om te bekeer, dan moet jy verstaan dat was onder moeilike omstandighede. So nou verwag ek en u dat die Here ons omstandighede met gemaklikheid vir my moet verander. O nee, het sal met moeilikheid sal het wees. Want selfs Christus Jesus, om vir my en u ewige lewe te gee, het onder moeilike omstandighede gesterwe, sodat ek en u kan lewe. Aan 'n kruis gemaak van grove hout, vasgenaal met geroeste spykers, met 'n doringkroon op sy hoof, deurboor
deur sy sy, gemartel om daar uit te kom. Vir 'n daad wat hy nie eens gepleeg het nie. Vir sonde wat hy nie eens gedoen het nie. My God. Maar die Bybel sê, hy het dit vrywillig gedoen. En hy het dit gedoen sodat ek en u gered kan word. Sy ongemaklikheid het ek en u se redding bewerkstellig. En hulle moes hom verdra in sy ongemaklikheid. En hulle wie daar was ongemaklik geweest, omdat eens op 'n môre het hulle hom geken, en het hulle hom gevolg, en het hulle saam met hom gestem, maar daardie môre, in hulle ongemaklikheid, toe draai hulle die rug, en kyk weg van hom af. Bekering kom nie met gemaklikheid nie. Het kom nie in gemaklikheid. Halleluja. Selfs God sy Vader, of God die Vader, op 'n oomblik van ongemaklikheid, het hy sy aangesig van die kruis afgedraai. Die Bybel verklaar dat die aarde was donker. In daai moment was God baie ongemaklik. Halleluja. Maar in daai moment ook, het ek en u se redding deurgekom. As God nie ongemaklik was nie, was die offer op die kruis nie volbring nie. Sy ongemaklikheid was sodat ek en u gered kan word. So daarom wil ek u vanmôre moed laat skep in die feit dat jy nou ongemaklik is in die omstandighede waarin jy is. Dit sê net vir my en vir u dat bekering, redding is naby. Met al die ongemaklikheid wat daar is, met al die verkeerdheid wat daar is, met al die moeilikheid wat daar is, met al die swaarigheid wat daar is, bekering, redding, verlossing, die deurbraak is naby. Yes. Want toe Jesus Christus op sy ongemaklikste was, toe roep hy uit, my God, waarom het hy my verlaat? Die Bybel sê en daarna het hy dit wat in hom was teruggegee aan die Vader. Jy sien, wanneer ek en u tot oorwinning kom, die soldate, die wêreld in daai moment het gedink, hy het verloor. Maar jy sien, daai moment, toe tree hy in oorwinning in. Yes. Nou wanneer ons tot oorwinning kom, moet ons bereid wees om onsself oor te gee. Jy kan nie tot oorwinning kom as jy jouself nog nie oorgegee het nie. Jy moet jouself bring tot by die punt wat jy sê, al sal die Here my nie verlos nie, nogtans. Al sal my vyeboom nie bot nie, nogtans. Al sal my olyfoes teleurstel, nogtans. Al sou daar geen vee in die krale wees nie, nogtans, Here. Al sal die werk nie deurkom nie, nogtans, Here. Al is my gesondheid nie wat dit moet wees nie, nogtans, Here. Al sal ek toegaan deur op deur, Here, nogtans sal ek op u vertrou. Nogtans, Here. Want jy sien, in daai ongemaklikheid kan die Here vir my deurkom om my te bring tot 'n eregas by die tafel wat hy vir my voorberei het. Dawid sê, Here, by hierdie tafel maak jy my hoof vet met olie en my beker loop. Jy sien wat gebeur hier is, nadat ek verloor het, toe ek oorgee, toe verloor ek mis. Toe ek afgee, toe verloor ek mis. Nou nadat ek verloor het, toe kom ek tot oorwinning. Van nou word ek, daai olie praat van die anointing, die salwing, die toekenning, die erkenning van God op my lewe, dat ek 'n wenner is. My beker loop oor. Nou kom ek tot die oorvloedigheid van wat God se plan vir my lewe is. Die voorspoed wat hy van praat in sy woord, waar hy sê, ek beplan vir jou 'n lewe van voorspoed en sommer ook oorvloedigheid. Maar ek moet eers hierdie ongemaklikheid moet ek deurkom. Moenie om dit wil gaan nie. Moenie oor dit wil gaan nie. Gaan deur dit. Druk deur. Ja, dit bring trane. Druk deur. Ja, jou hart is gebreek. Druk deur. Ja, jy is diep teleurgestel.
druk deur. Dit bring slapelose nagte, maar druk deur. Druk deur. Druk deur. Halleluja. Job sit op die ashoop met die honde as sy geselskap en 'n potskerf in sy hand om hom te relief van die gejuk van sy swere. Die Bybel sê hy krap die rowe van sy swere met 'n potskerf. Dis die laagste wat jy jouself as 'n eers welgestelde mens kan vind, is op 'n ashoop met honde wat aan jou lek. Dit sê dat society het jou totaal en al afgeskrywe. Jy het vir niemand meer waarde nie. Maar Job sit daar en hy sê hierdie woorde: ek weet, my verlosser lewe en hy sal die laaste een wees wat sal staan. Halleluja. Te midde van waardeur ek gaan. My God lewe. Te midde van waardeur ek gaan. Hy sê al sou ek dit ook nie maak nie, weet ek nog steeds ek is in oorwinning. Bly getrou aan die Here. Druk deur. Hou aan. Hou goeie moed. Because na jou ongemaklikheid is daar oorwinning. Dit wat ons van die Here wil hê, moet ons net weet dat sal kom met ongemaklikheid. Na jou ongemaklikheid is jou oorwinning. My bede vir u vir hierdie jaar is dat u nie een keer moet opgee nie. Nie een keer moet voel dit is te veel nie. Nie een keer moet voel, Here, ek sal dit nie maak nie. Nie een keer moet voel dis die beste of beter om maar om te draai nie. Want toe Jesus vir Petrus vra, wil jy nie ook maar omdraai nie, toe vra hy hierdie ding: waarheen, Here, sal ek gaan? U is dan die een met die ewige lewe. So waarheen sal ek gaan as ek om moet draai? Agter is niks meer nie. Alles is voor. Daarom sê Paulus, ek strek my uit vir dit wat voor my is. Wat vir my is daar weggebere. Ja, 'n kroon van oorwinning. Halleluja. Ek moet net vorentoe gaan. Ek moet net deurdruk. Ek moet net aanhou. Die wêreld is gedesign deur die duiwel in hierdie eeu waarin ons lewe om ons terug te hou, om ons moeg te maak, om ons terug te wil laat gaan. Maar as ons deurdruk en uithou en aanhou, is oorwinning verseker. Oorwinning verseker. Oorwinning is verseker. Kom ek sê gou vir u terwyl soos hy klaar maak. Job se kinders was nie bekeer nie. Ek weet dit is die een ding wat baie na in elke ouer se hart lê, is jou kinders. Soos dit myne ook is, my kinders. Job se kinders is nie bekeer nie, maar Job is gelowig. Job dien die Here in vroomheid, beskryf die woord van die Here dit. Daarom het Job elke dag, imagine dit, elke dag, wanneer Job gaan om te offer, remember, almal ken sy kinders se lewe, en almal ken sy staan, so almal sien vir pastor, maar almal weet ook van pastor se kinders, maar elke dag het Job vir die Here namens sy kinders 'n offer geoffer. En hy het hierdie woorde gesê: Here, ek offer hierdie offer vir as hulle U naam, Here, in die skande gebring het. Vir as hulle, Here, diep gesondig het. Vir as hulle, Here, vergeet het om dankie te sê vir die voorregte wat hulle het. Offer ek hierdie offer. Imagine 'n godvreesende mens moet voor die mense 'n offer bring. En dan moet hy daar erken dat in sy lewe is daar ook onvolmaaktheid. In sy lewe is daar ook swakhede. In sy lewe is daar ook tekorte. Nadat almal sien en dink, maar dis die tipe lewe wat jy moet lewe. Imagine die ongemaklikheid van sy offer, maar die Bybel sê, hy het dit dag vir dag, het hy dit gedoen. Hoekom? Hoekom? Want hy het geweet. Hy het geweet, in sy ongemaklikheid gaan die Here vir sy kinders deurkom. En die mense ongemaklik sy kinders moes gewees het, wanneer hulle by partytjies gekom het, dan sê iemand, jou het jy gesien, jou pa het alweer 'n offer namens jou op die altaar gesit. Jy moet huis toe gaan en jy moet jou regmaak. Jy hoort nie hierdie, die mense die ongemaklikheid waarin hulle self moes bevind, omdat hulle pa deur ongemaklikheid gegaan is. Maar
bekering kom nie met gemaklikheid nie. Daarom wil ek je aanmoedig. Hou aan. Hou aan bid. Hou aan om die woord van die Here te lees. Hou aan om sy aangesig te soek. Hou aan om by die Here openbaring te kry vir sy woord. Hou aan, hou aan, hou aan. Want in jou ongemaklikheid is jou deurbraak naby. Kom ons buig ons hoofde.